Sye Roos is maar net 5 jaar oud en onlangs met limfoomkanker gediagnoseer. Sye se grootste droom is om te vlieg en dit is saterdag by die Tempie Lughawe in Bloemfontein bewaarheid. Volksblad het vir klein Sye 'n GoPro gegee om aan sy helm vas te sit en so kon ons hierdie groot rit saam met hom beleef. Dit heeltemal te gou na Sye se sin geëindig. Terug op die grond is Sye ook met 'n motorfietsrit bederf. Oom, ek dink ek sal nou sommer self bestuur, het hy vol lewenslus gesê.